Ek is Anna, maar ek is so van Heights. Maar Anna het nou getrek is by Joubertina by Dark Valley. So jy bly nou by Dark Valley. Ja. Okay. Anna, maar voorheen in jou lewe het jy 'n groot probleem gehad met die drank. Ja. So vertel net eers vir ons daar in daai ou lewe, hoe het jy gedrink, waar het jy gedrink, wat het jy gedrink en hoe het jy gevoel oor daai saak? Maar ek sê vir jou. Ja, Kudu. Ek het so gesuip, Kudu. Ek het by Opeling gebly. Kudu, as ek kom by Klerksdorp, ek het nie drank gedrink, maar as ek begin hier, toe begin ek 'n dronklaper. Ek suip Dompie, Black Label, Jabula, Kwasa Kwasa. Ja, is klomp goede wat ek het hulle gedrink, Kudu. Nou het jy elke dag gedrink of elke naweek, hoe? Elke naweek, Kudu, Vrydag, partykeer ek spring rasta by die huis. Ek gaan drank soek, Kudu. So jy los jou man by die huis en dan gaan soek jy drank. Ja, ek sê vir hom eers, jong, ek gaan na Nena toe. Dan wil hy nie loop, dan spring ek weg, Kudu, ek gaan net daai drank soek. Ek gaan nie vir ander goede, ek gaan net drank. Die stasiemense, hulle weet, as ek kom van daai af, dan weet hulle, ek kom net drank soek. Nou as jy gou net sommer raai, hoeveel jaar was dit wat jy so hard gedrink het? Jo, Kudu, ek dink is 10 jare, want ek het nou 5 jare gelos. 10 jaar wat jy so gedrink het? Ja, Kudu, ek was 'n frats, Kudu. 'n Frats. Hoor hierso nou, hoe het jy begin met daai ding? Het jy by die chommies hulle jou gesê vat 'n sluk of hoe het jy begin? Nee, Kudu, die patties. O, jy het party geloop. Ja. Maar jy was dan al 'n groot mens. Dan aan drink ek vat. Maar agterna toe sien ek mos, die goed hulle is lekker. En as ek gaan kerk toe, ou Michael, hulle ken my, as ek kom van daar af, dan sê ek, ou Michael, die kerk moet vinnig uitkom, want die son drink water, die drank raak klaar buitekant. O, jy is bang jy gaan nie kry nie. Ja, Kudu, en as ek sien jy, ek kom so, jy steek, jy gaan vinnig binne in die Kudu, ek skel baie lelik klaar vir daai drank. Maar ek was regtig, ek sê nog baie, baie dankie, ek is uit met die goed. Hè. Okay, nou hoe daai wonderwerk gebeur met jou, want daar is baie mense wat vasgevang is met die ding van drank en hulle wil ook vrykom. Hoe het jy vrygekom? Hoe het dit gebeur? Jo, Kudu, ek en Rasta ons het gestry en ek moet hardloop. Maar daai Kersmos, volgende dag, toe sê ek by die aand, Here, verlos my, want ek gaan nou geskei word deur drank, nie deur 'n hoerheid of wat, deur drank, Here. Here, help my. Toe bid jy ernstig. Toe bid ek ernstig, ek is dronk, Kudu, daai dag. Terwyl jy bid. Ek is dronk, Kudu, ek huil. Maar oggend, toe voel ek, Shaida sê my het gekuier by my. Hy roep my, jy lê by ander kamer. En Anna, kom gooi vir my 'n dop. Ek sê, nee man, as hartjie, daar lê 'n bier langs jou. Ah, hier, nee, Anna, kom drink saam met my. Ek sê, kom. Kudu, ek is skelm. Ek gooi vir hom 'n glas. Ek sê, dis hartjie. Hy drink. Ek gooi ander een, ek sit hom hier. Dan praat ek baie, laat hy kyk net daarso. As ek kyk daarso, dan sê ek, kom weer sarkie. Ek drink nie die glas, ek pak hulle net hier langs my. Toe kom Christa hulle volgende dagoggend. Ek waskamer was goed, ek het nooit nie was goed met daai dag vakansie. Vakansiedag was goed. Nee, ek sal wag vir ander dag. Jy is drink. Ek gaan drank soek, Kudu. Toe daai dag jy was goed. Ja, ek haal uit die drank nou doempies wat ek het hulle weggesteek, want Rasta sy kan sien daai doempies. Hy gooi hulle uit. Ek sê, Christa, ah, hulle gooi vir my. Ek moenie worry nie, ek gaan nie nou drink, ek gaan eers was goed. Ek wil hulle nie sê nie, julle weet nie by my besluit. Ek is klaar nou met die idee. Maar ek vra eers by die Here krag. Het nou het jy nie weer lus geword vir hom? Kudu, tot nou nog. Ek is nie lus nie. Hoeveel jaar is dit nou omtrent van jy opgehou? 5 jare nou, Kudu. En jy het nog nie weer 'n sluk gevat? Ek worry nie niks, Kudu. Niks. Hulle kan sit hier langs my oor by die dorp. Hulle drink, ek kyk hulle net so, Kudu, ek worry nie. Nou is die lewe vir jou nou lekkerder nou dat jy nie drink nie. Jo, Kudu, dis lekker lewe. En een ding, toe vra ek by die Here, Here nou, as ek kan 'n regte kerk wat hy sal my vashou, toe kry ek die kerk. Fireball ministration tot nou nog. Ek gaan nie. Dat ek kan trek hoe ver as waar ek gaan agter fire minister wees. Hulle kan my vrek maak. Ek gaan. Rera, ek gaan nie weer aan Makoti vir elke keer dan moet ek gaan groet oor lang rokke gaan vee daai jart van daai kerk. Ek is klaar nou vader, ek is my fire ball minister. Ek bid en ek vra krag by jou. Dankie Here. Kom ons klap vir Jesus hande. Halleluja. Vir daai wonderwerk van Anna.